Emosies. Kort verhaal. Kopiereg en geskryf deur Wendy Meyering en voorgeles deur Cathy van Onselen. My hart is weg. Ek lees die boodskap op die telefoon stadig. Elke woord vat 'n hap van my hart. Kou dit en spoeg dit uit. Lief vir jou, my kind, lees ek. Dit voel steeds onwerklik. Een oomblik was hy nog hier en toe net skielik weg. Die was sy laaste boodskap aan my voor hy die lang pad Kaap toe aangepak het. Nou is dit al wat ek oor het van hom. 'n Paar boodskappe op 'n telefoon en bittersweet herinneringe wat maal in my kop. Dit is nie genoeg nie. Ek soek hom terug. Die kamer is donker en die televisie flits op my bleek maar gesig. Blink lyne weerkaats op my wange. My bors pyn en iets verwurg my. Gister was so ongelooflik moeilik. Alles het soos 'n waserige droom gevoel. 'n Gruwelooslike nagmerrie. Ek moes hom groet en ek was nog nie reg om finaal te groet nie, maar die dood vra nie of jy reg is of nie. My stikkende hart is saam hom in daai diep donker gat begrawe. Ek voel leeg. Ek druk die telefoon teen my bors en krul in 'n bondeltjie plat op die bed. My hart is weg.